Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons is hier so by Valtrek Virtual Mini Boeredag. Right, so eerste ding is, kom klik hier bo op die link of hier onder afhangende van waar jy kyk. Dan kom jy hier naartoe, dan kom loop jy hier rond hier tussen die trekkers. En jy kan op elkeen klim, jy kan sy bonnet oopmaak, jy kan in die cab klim en kyk precies hoe dit daar so lyk. So, baie cool, rechte virtual. So, kom ons luister bykie. Hoe moet nu gaan het? Lekker man, namens een bietje sal reen sal nog beter gaan. Definitief. So ja, dit is een van die, ons sal moet roer, want die reen is op pad. Sê vir my, Valtra N-series. Verduidelik my gou bietjie mooi, waar pas hierdie reeks in my boerdery in? Andere hierdie trekkers is hier in die omgeving van 80 na 100 kilowatt toe. Die heel grootste trekker is eindelijk hier met van amper 130 kilowatt en een 4-cylinder trekker, 174 perkracht. En die kleinste is 94 perkracht in die reeks. So ek sê, dit is allemaal 4-cylinder trekkers. Hierdie trekkers het precies diezelfde radkas as wat die T-series trekkers in het. So het antwoord in die T-series trekker word die radkas gebruikt tot 254 perkracht. Met andere woorde, dit oor die 200 kilowatt. Dus jy gaan hom nooit laat werk? Ja, en die enigste verskil is eindelijk net achter op die trumpet housings op die finale aandrijving. Maar die radkas self, binnenkant, jou power shifts, die power shift clutches, alles is precies diezelfde. En die sagte ware op die trekkers is ook precies diezelfde. So die in-series trekkerkie wat dit het, diezelfde smart touch stelsel in, is wat die S-net aan die andere kant. So is heeltemal top of the range trekker met die 5-spoed power shift wat natuurlijk automatisch beheer word. Nou, kom ons kyk gou so 'n bietjie nader hier na toe, want ek wil net sien of hierdie ding ook net dieselfde is. Want dit is nou 'n ding wat ek nou agtergekom het van die Valtras wat ek nou rarig kwaai like. Is die feit dat hy hom hier so dig seel. Laat die lig altyd skoon bly. Ja, ek sien tot regdeur tot by die kleintjies dieselfde ding geld. Ja, dis eintlik 'n punt van Valtra deesdae is dat hulle seker maak dat alles wat deur die verkoelers gaan moet deur jou voorste grill kom. So in alle woorde, dit is om die verkoelers so goed skoon te hou, hier is die hele ding. En julle sal ook sien op die nuwe ontwerp, die grill area op die trekkers is baie, baie groter as die vorige reeks trekkers. So die trekkers doen baie, baie goed in Suid-Afrikaanse toestande. En dan, as mens kyk hier so na hierdie radiators. Sê, dit is ook redelijk makkelijk om skoon te maak, mens maak hom met hier los en dan maak jy hele spul hier oop, so is baie makkelijk om al die verkoelers buiten te kom. En jy kan sien hier aan die kant is, laat die tussenverkoeler sit aan die kant van die verkoeler, dat is nie achter mekaar nie. So dit is ook een minder verkoeler aan die voorkant van die trekker, wat kan verstop. En dan, sê gou vir my hierdie front linkage, wat om hulle nou hier op het. Is daar een rarige mark vir die goed in Suid-Afrika? Wat is die boere se opvatting die is daar rondom dit? Begin hulle kyk dan om 'n trekker meer as 'n multipurpose ding te gebruik of is dit nog steeds dit? Nee, ek wil die ding agtraak. Andre, ja, jy het Valtra, ek weet nie, ons altyd 10 jaar te vroeg. Jy het in 10 jaar terug toe ons trekkers met voorhuisers uitgebring het en mense gedink, wat se snaakse ding is dit? Maar op die oomblik bring ons al hoe meer van ons trekkers met voorhuisers en van die boere begin agterkom. Laat nie net vir jou implemente wat jy voor wil hak nie, maar vir jou gewigte wat jy in jou trekker wil hee. Jy weet, diesel is vandag duur. En om onnodig moet gewigte op jou trekker voor rond te ry, kost jy net geld en dis laat jy nodig nie. En dan is dit ook die veelzijdigheid. Jy weet, om 'n groot gewig of 'n klein gewig, afhangend van die implement wat jy trek, is baie, baie makkeliker met die voorhuiser aan. Maar die andering wat ook waar is, jy weet, ons begin al hoe meer voorsnijmachine en toerusting voor op die trekker sit, waar mense, jy weet, begin twee werk met een trekker doen en dit was so goed. So het raak alle meer populair en ons sien selfs van ons oppositie, wat die verlede nooit een voorhuiser gehad het, die DSAC allemaal adverteer voorhuisers. So ek dink ons was op een goeie ding gewees toe ons daarmee begin het een paar jaar terug. Nou, sê vir my en dan hierheen, ek sien hy het nou nie een PTO op nie. Ja. Maar nou, hoe moeilik is dit nou vir my om te sê, ok, right, ek bring die trekker in, ek sit so lang vir my een voorhuiser op, en dan, as ek nou later op die oude dalk wil bysse, dan kan ek, hoe moeilik is dit? Nee, is baie, baie makkelijk, André. Ja, dit is om die PTO aan te sit, dis baie, baie makkelijk. Selfs vir trekker wat nie een voorhuiser op het nie, om vir die trekker een voorhuiser op te sit, is dit so makkelijk. Jy het ons doen het gereeld. Baie mense koop een trekker sonder een voorhuiser, nader aan het die behoefte daarvoor, en sit ons die voorhuiser vir hom op.
So dis nie letterlik om so uit die fabriek uit hoef te spek nie. Dit natuurlik help dit 'n bietjie met die kostes. Dit is baie goedkoper om direk van die fabriek te spek. Want agterna is altyd arbeid en daai klas so goed en so as jy hom wil gebruik, sit hom kry maar saam met jou trekker van die fabriek af. En net soos jy weet, Valtras word almal gebou volgens die kliënt se behoefte. Dan word die trekkers gebou vir die mark nie. Elke trekker wat gebou word, het 'n bestelling. Dit soos ons se trekkers die voorraad wat ons het, is trekkers wat Valtrek bestel het op baie spesifikasie en weet so gewoonlik het ons 'n kliënt in gedagte as ons 'n trekker bestel. So ons weet min of meer wat sy gunsteling kleur is. Daarom het so 'n idee wat sy kleur hy is. Ja. So as ek nou 'n pink Valtras toe kan ek een kry. Jy kan 'n pinke kry, Andre. Kan ek 'n pinke kry? Ons Valtras wat hulle noem die Unlimited Studio. So enige trekker kan deur die Unlimited Studio gaan en enige iets wat wettig is en wat moontlik is kan jy kry. Jy weet so rooi leer bekleedsel. Swart leer bekleedsel. Wat jy wil hê kan ons eintlik vir gee. Chrome exhaust. Jy weet 'n trekker wat in bloubol klere is. Jy weet kan ons vir gee of in WP klere. Na jou gunsteling maak weet ons kan 'n trekker maak soos wat jy wil hê. Uitstekend. Nou ek wil gou nog so 'n bietjie omkom hierso. Ons sê is 'n viersilinder Tsokke Siso engine, hè. Ja, viersilinder turbo verkoel en te koel hierdie trekkers het AdBlue. Maar as die boer die AdBlue wil hê, het ons 'n manier om van die AdBlue ontslae te raak. Okay, so dis nie nodig dat hy spesifiek jou AdBlue vat nie. Ja. En dan het ek sien ek nou 'n interessante ding daai UDF Ultra Depth Filtration wat hier so op is. Ja. Ander is iets wat Valtrek op al sy trekkers het. Dit is iets wat ons self doen. Die filters filtreer af na omtrent 2 mikron toe. En die filter is die finale filter net voor die diesel en die brandstof inspuitingsstelsel ingaan. So jy gaan deur al die trekkers en normale filters, dan gaan jy deur die filter. En dit is net seker om seker te maak dat die diesel wat in die trekkers ingaan heeltemal skoon is, laat mense probleme het met inspuitingsstelsels en injectors en daai klas van goed nie. En ek kan sê dat Valtra weinig probleme aan daai lyn het. Want ek het daai ou geïnterview daar by Nampo. En toe ek daai goeters daar gesien en ek was nogal baie beïndruk geweest. So oom hulle is al 'n ruk besig met hom. Ja, is ten minste 10-15 jaar wat ons die UDS op al die Valtras in Suid-Afrika opsit. Ja, daar kry hy so 'n paar punte. Ja, verseker. En kom ons kyk gou hier agter voordat ons daar in die cab ingaan. Verduidelik my gou 'n bietjie rondom die lifts en dan die olie vloei en so. Okay, hierdie trekker hierso, alhoewel dit 'n 4-silinder trekkertjie het, kan hy 7,7 ton huis op die agterreiser. Die trekker het 160 liter per minuut oliepompe. Die trekker het 3 beheer en dan het hy aan af beheer. So met ander woorde as jy 'n fan of 'n ding wil beheer wat net aan en af is, is een van die banke aan af beheer. Okay. Die trekker is klaar, Isobas ready. Hy het hidroliese remme wat 'n mens net hier kan indruk. En hy kan natuurlik ligremme opkry, maar dis nog 'n opsie ekstra. Die drobars op die trekkers is ook verskillende drobars wat 'n mens kan kry. Hierdie is 'n swaardiens droba en 'n mens kry of 'n balak of 'n pit and fix wat 'n mens hierdie onderste drobar vervang. So as jy heeltemal veelzijdig wat jy wil hak, kan ons met hom trek. Ja, gou op daai punt. En ek dink, as ek my reg verbeel, is het 'n balhak, nê? Nee. Ek kan dalk in hierdie een het 'n balhak, ja. Balhak. Ek wou sê, ek het iemand ter 'n balhak. Ja, so hierdie selfe balhak kan op enige van ons trekkers kom. En wat ons begin ook sien, laat al meer mense begin kyk na balhakke. Vanaand kom by jou groot balers en daai klas so goed, jy het jouself groot big packs en daai klas so goed. Daai ruk, daai stamp wat hy maak, kry jy glad nie op die trekker nie. En selfs met sleepwaans, jy weet jy sleepwa trek en jy het 'n bal wat los sit en jy trek nou weg en die bal trek klaar, trek dit reg vas agtertoe. En nou rem jy, dan slaak daai rem vorentoe, daai klang vorentoe met 30 ton agteraan. Al daai skokke gaan deur jou trekker se ratkas. So om daai speling weg te vat, maak dit dat jou trekker se ratkas se goed baie langer hou. Jy het so dit is redelik klein kapitaal uitleg op die einde van die dag. Baie klein en die veiligheid en die gerief daarvan is ongelooflik. Weet mense sal in Europa amper nie 'n trekker sien vandag wat nie op 'n balhak loop nie. Nee, ek het dit daai kant gesien toe ek van okay nee, hoe werk hierdie ouens se koppe rondom dit? Maar nou dit maak baie sin. Daai ratkas besigheid. Nou, okay.
Ek wil sommer so ingaan en verduidelik om my bietjie wat gaan hier net so vinnig aan, want ek wil nou die omdat nou die ding gespek hierdie trekker is amper ryk om lekker nê. Hierdie trekker is amper vol spek. Jy het so heeltemal. So jy het ons het al 'n paar maal gepraat oor die Valtra Smart Touch. Ja, dit is iets wat ek dink 2 jaar terug in die wêreld elke toekenning wat gewen kon word en op die tegnologie die Smart Touch gewen. En dit is ongelooflik maklik om die ding te werk. Okay. Die eerste ding op die trekker is enigste tyd wat die mense koplaar hoef te trap is wanneer die trekker aansluit. So, altyd ja. Die trekker aansluit, die koplaar trap, die trekker aansluit. Die trekker loop nou reeds, ek die koplaar los, en my voet op my briek sit, en ek kan die trekker nie raad sit. En die trekker is reeds nie raad. Die oomblik wanneer ek die briek los, en ek geef vet, kan die trekker begin vorentoe beweeg. Okay. En as ek die ding hierso, ek is daar afgeloop. Okay. Omgestel ek wil nou hierdie spoed bou wat ek op oomblik hier hou. Druk ek net die lever oor so toe en dis die spoed wat dan bly. Ek gaan daar bly. As ek nou stilhou deur die koplaar te trap, as ek die briek los, loop ek weer daai spoed. As ek daai spoed wil verander, kan ek net hierdie knopjie aan die onderkant draai. Ek kom daar, kan jy sien daar, dis die spoed wat jy oploop. Okay. In die revolusies, die engine revolusies. As ek nou agteruit wil gaan, dan kan ek hier agteruit gaan. En ek kan daar vorentoe gaan. Ga. As agteruit. En alhoewel hy's in neutral daar. Ja, daar's in neutral. Okay, so met ander woorde, as ek nou vinniger gaan, kan ek net daar druk. Ek wil stilhou. Wil agteruit gaan. So met ander woorde, ek hoef glad niks anders as my hand te gebruik nie. Alles daar is op alles, die plek. Alles op. Hier is my huister op en af. Hier kan ek my hydrauliese kleppe beheer. Twee, ek kan enige instel sien toe wat ek kan dit oorplaas. Wat ek jou nou sal wys hier so dat ek enige van die funksies kan oorplaas na die koffers. En hy bevoors druk daar op die M. Daar kan ek sien, daar is die, as hy knop is, ek daar druk, kan ek besluit enige van hierdie funksies kan ek skuif na die ding. So ek kan daar my derde tap achter. So, nou gaan ek my derde klep achter die beheer. Okay. As ek my huiser wil daar beheer, kan ek my huiser daar beheer. So, ek kan my huiser hier beheer. Is nie meer nodig om hier te beheer nie. So, enige hydrauliese funksie kan ek na enige van die klop oorplaas. As ook na enige van die klop knop hier. Soos jy hom wil stel, so wat jy hom wil stel. Selfs hier so, jy weet, hy is nou op 3 achter. Ek kan hom bijvoorbeeld nou stel op nummer 1 voor. 2 achter, ons is nou 2 voor. So, ek gaan nou 3 achter hier werk, en 2 voor gaan ek daar werk. En dit is heeltemal die boerse kees hoe dit wil hê. En dan die hele ding is, hier in die bokant, kan jy nou jou profiele kan jy nou stel, en jy kan nou jou eie profiel hier stel, wat al die verstellings wat hier gemaakt het, gaan die profiel gestuur wees. So, ons het hem al op when dead with, en dan maak hem vir alles om, en dan as ek in die trekker klim, dan kies ek net my profiel, dan werk hy wees wat ek om het. Ja, dan gaan jy net vir so, en daar is hierdie skerm, en dan een skerm achter hom, so dit is baie makkelijk om te werk. Bijvoorbeeld as ek gaan na my, as ek achter die trekker wil werk, dan gaat ek hier bijvoorbeeld op my krachtaftak erachter, daar kan ek kies 45 of 1000 of wat ek al, en dis waar ek om gebruik. Kan bijvoorbeeld as ek om automatisch wil beheer, kan ek daar aan sit. As my huiser op 4 is, gaan my kragaftakker aan sit, en daar kan ek hom stel, as my huiser op 7 is, sit die kragaftakker af. So ek kan die kragaftakker, kan ek nou met my huiser beheer, op die posities wat ek wil heen. Jy weet al die klas van ding, jy weet, dis vreselik eenvoudig. Ook hier in die achterkant, as ek my hydraulica wil verstel, daar kan ek nou bestel, hoeveel percent die klep nou moet loop. Ek kan besluit,
daar is hy 30 op, 30 af, maar ek kan hom ongelijk maak. So ek gaan teen 30% optel, maar 75% afgaan. En dan kan ek ook hierdie tyd interval wat die klep moet loop, automatisch, hier om net te druk, en dan gaan hy so lang loop in die presentatie, dan gaat hy op. So is dis baie keer, jy wil hee, ding moet vinnig optel in die einde van die land, en dan wil jy stelselmatig kan insit. Dat sak, heel dan, dat is so. Nou, een andere funksie hier op hierdie funksie hier is, waar ons memory funksies in die boekant is, waarvan daar 3 is, 1, 2, 3 memory funksies. Nou, hoe is ek die memory funksie daar druk, en ek druk daar so, dan kan ek, as ek plus druk, kan ek dus sê, wat wil ek maak? Ek wil vierwieldryf aanskakel, daar is vierwieldryf aan. Ek kan sê, ek wil my evenaarslot aan, okay. Ek wil my engine revolusies, wil ek opvat na die memo toe, en ek kan nie besluit, wat die revolusies dit moet wees. Kom, sê, daar is 1300, revolusies, en al die funksies, is so makkelijk om programmeer, en door nou om net hierdie M1 te druk, gaan hy al die funksies in een rij doen, en hy kan besluit of het meters uit mekaar uit is, en of het secondes uit mekaar uit is, en of het onmiddellik moet gebeur, so met andere woorde, soos hy nou is, gaan die evenaarslot en die vierwieldryf automatisch aangaan. So, dit is die makkelijkste autobeheerstelsel op enige trekker in die wereld om in te stel. En ek ben, ons nou al 'n paar jaar op hierdie planeet, en ek weet my rekenaars en die ou mense werk ons nie altyd so lekker saam nie, en hierdie ding het so om pure natuur. Hierdie ding is so makkelijk, is so vanzelfsprekend, weet jy sê, voorhuiser, daar is my voorhuiser, daar kan ek nou besluit die presentaties op die voorhuiser of wat ek wil stel, jy weet so, en jy kan nie verdwaal, daar is nie nog 'n skerm achter die nie, jy weet, en enige tyd wat jy dink jy is verdwaal, druk jy net huis toe en jy is by die huis. Jy autosteer, bijvoorbeeld, as jy autosteer aan sit daar so, ek is nie aan, ons het nou nie aangesit nie, maar as TapTalk aan was, gaan ek net sê go, en hy sê klaar vir my A en B, en weet so, dis vreselik makkelijk, weet, die trek om sy hele PD en goed kry, en dan het jy natuurlijk hier so, dat jy al jou ISA-bus en al jou krag aftakpunte en allerhande goed. So die trekker is vol spek, al is dit 'n klein trekker. Ja, ek sien uit dat, maar is dit die moeite werd om so 'n trekker van hierdie kilowatt of so te spek? André, ons was nie seker dat daar mark is nie, maar die trekkers verkoop so soetkoek. Hulle is nogal duur. Ja, dis a baie duur trekker. Ek dink vir as 'n 4-silinder trekker, is seker een van die duurste trekkers. Maar is 'n trekker wat ook ongelooflik lang gaan hou, omdat hy die groot trekkers en radkas in het en allerhande goedjies. So, ons verwag nie moeilikheid met die trekkers. En is ook vir ouens wat meer in deel sel werk? Nie noodwendig nie, maar is ouens wat sommer maak. Maar die trekkers en brandstofverbruik en alles, dis net in 'n ander liga. Ja, en soos jy kan sien op hierdie trekker ook, het klaar sy stuur na achter toe. Klein stuur achter toe om achter toe te ry. So die trekker op 'n 6-ry pakket sal fantastisch werk, geen probleem. Selfs 'n Alpha Motion snijmachine op die achterend om achter uit te ry. En daai klas so goed so. Maar wat dit dan betref, nee, want daai is die ding wat bietjie my brein breek, is... Die dingse radkas gaan ons dan nie hou dat hy in voor en toe en reverse dieselfde werk moet doen. André, die Valtras van die eerste modelle wat uitgekom is, is spesifiek ontwerp om voor en toe en achter toe te werk. Want in die bosbou in Finland is die mulching machine en die machine wat die bos uithaal en goed, alle machine loop en achteruit. En ook die machine wat in die peen werk, in die veen werk, jy weet, hulle werk baie achteruit. So die Valtras is ontwerp om achteruit te maak, achteruit te werk. So met andere woorde, die crown wheel en pinion, ek weet nie wat dit in Afrikaans is nie, sy laars voor en achter, hulle kan achter toe en voor en toe kan hulle thrust vat. En dit is ook om ons trekkers hou as hulle achter uitwerk, hulle is ontwerp daarvoor. Dit is die ding wat die mense achterna gemaakt het en ding is nie. Dit is ook om ons ratte ook, ons is die selwe veelheid ratte achter toe as voor en toe. So, en dit is toch, dit is baie jare so, jy weet, so die goed is so ontwerp, dit is nie... Maar hoe voel het nou as jy nou daar half verkeerd om rij met hierdie ding, is seker bykie aanpassing in die begin? Ja, soos van die eers moest die stroper rij, jy weet die ding stuur met sy achterwiele, maar dit is eindelijk vreselijk vir hulle makkelijk, en vir die goed wat so werk,
is dit 'n plesier om so te werk. Right, so dit is om Win Dead With die Valtra N series. Belangrik ook, die hele ding is virtual beskikbaar, druk die knoppie of die linkie bo of die onder, en dan kom jy virtually na die hele story toe, kom loop jy tussen die trekkers rond, klim in die trekker, maak jy bol en klop. So, dit is hierso van Farm Space af, tot volgende keer, groete.